Rocky op die beat. Awe, die is Brieke op Lirieke. Ek is Keister Plek, die groot, die greatest reactor of all time. The greatest reactor of all time. Welkom by Brieke op Lirieke Reactions. As dit jou eerste keer is dat jy reeds hier was, welkom terug en welcome back. To all my subscribers, thank you very much for subscribing. As jy nog nie subscribe het nie, please consider to subscribe. We're on our way to 7,000, ons is op 6,900 and something. Please consider to subscribe if you like what I do, right? If you like what I do, consider to subscribe. I appreciate it, né? Raak part van die Brieke en Brieke Rette familie. Wat ons hier doen is ons react op awesome mense se music. En as gevolg van dit word ek baie gekritiseer because daar word baie dinge gesê van hy react net op die mense met die hoë views. Hy react net op my, hy doen dit vir die views, vir die clout. Al 5 jaar wat ek dit al doen al, bro. Ja, so. De krit is wat die soet saam met die suur, né? Moet suur ook saamkom. Alles kan nie altyd nice is van jou nie. So, ons is right met hy. Radio Eerste Rivier, Radio Eerste Rivier, the number 1 online radio station in South Africa. Né? Stuur jou music na Radio Eerste Rivier toe. Maak seker is original beats. Samro jou music. Own your music. Own your music. Moet net iemand anders jou numbers vat en dit speel daar en dan pay jy nie eers nie. Vandag react ons op Rennie Boy. Rennie Boy. Rennie Boy is een van die hardste manne wat jy ooit gaan kry, bro. Sien jy daar, hy is die heiningspan, hè? Sy heiningspan, dan gooi hulle mos sement daar onder en konkreet gooi hulle daar onder en dan sit hulle mos die paal daar in. Die bra is so hard, hy ding wat oud geraak het, hard geraak het. Rennie Boy, hy is so hard, hy is 'n harde bro, die, né? Al die pad van BLH. Hy is nogal stil die afgelope jaar, na jaar drop hy weer. Baie disappointing dat dit so is. Dat hy stil maak voor daar. Dat hy stil maak daar. Maar ek dink nou weer vandaan. Oké, ons gaan later praat met die mense hierso. Ons gaan terug gaan na Rennie Boy toe. Waar is dit nou? Die ene. Right. Rennie Boy se gesê is kliphard, my bro. Very, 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 very hard. Right, een van die toughste MC's, een van BLH se toughste MC's en een van die toughste MC's in die Kaap, for real, né? Die bra is, hy really, really admire. Nou, as een song van die man, my bro, wat my hartsnoer aanraak, né? My lewe agter die scene, né? Jo, hy is 'n tawwe een, Rennie Boy. Maar ja, die man is terug, ek is bly. Murderous is die song se naam, né? Versus Rennie Boy. So altyd hoor hy praat van murderous, murderous. So dit hier so klink, is die twee, hier is twee mense hier. Rennie Boy is die een en Murderous is die rap een. Soos dit my klaar lyk. Né? Oh, die piano. Oh, beautiful. Die gesprek was long overdue. Die feit dat sy met kak jongens kieu en sy bly ook met patience is goed. Maar sy is nou nog waar mense jou soek. Hy sê Die conversation is long overdue. So die conversation is tussen Rennie Boy en Murderous, né? Long overdue. Die mense daar met wie jy operate, hou jou terug. Hulle is, jy is daar wat hulle jou wil hê, né? Seker op 'n blind spot of nêrens nie. Kak jongens kieu en sy bly ook met patience is goed. Maar sy is nou nog waar mense jou soek. Hy sê, lyk vir my dat dit samp in die boots met baas en is goed, maar dit is toe. Hy gebeur van 'n donker bril koop, ek wil move as dit nie sonder jou sal ek moet, want ek is moeg om te hoor hoe opponents moet voel. Oh, so Murderous sê vir Rennie Boy, ek gaan maat so in jou, jy nie aan reg kom nie. As jy nie gaan change, jy gaan my gaan maat, jy gaan ek maat. Ek gaan gaan rap, ek gaan gaan record. Donker bril koop, ek wil move as dit nie sonder jou sal ek moet, want ek is moeg om te hoor hoe opponents moet voel. Ja, dat sy het 'n beast in jou, embrace it nou. Rennie Boy kan diep wees gou, maar die broers wat sy met relations bou gebruik vir jou. Hulle skiet op by die ou, maar sy sien nie, want sy is in 'n Stevie zone. Sy sien nie, nie een broer believe in jou, maar ek gee nie 'n fok om wie om jou. Ek soek die plek waar ons hoort, so ek vat control. O, hy sê Murderous, ek gaan nou oorvat because jy verstaan nie wat jy hier net het. Jy verstaan nie jou skill, jou rhyme ability, rap abilities, jy verstaan dit nie. Jy verstaan dit nie. Snap out of it, né? Die zone wat jy in 'n snap out of it. Dat ons kan move op, bro. Lief in jou, maar ek gee nie 'n fok om wie om jou. Ek soek die plek waar ons hoort, so ek vat control. Onthou sy die dag toe sy staat red. Hy so 11 jaar terug as ek mooi check. Dit gebid vir 'n boost vir die mindset. Toe meet sy met my daar die aand, nee. Ah, kom Murderous die. Dis Murderous nou 'n spirit. Jy my bro, die kamp is hy Slim Shady, Eminem, Marshall Mathers vibes. As ek mooi check, dit gebid vir 'n boost vir die mindset. Toe meet sy met my daar die aand, nee. En ons mission was raids en terror was geprys in die game vir ons violent met het soos kry hulle rymkap ons op ons pen, maar toe gooi sy my weg en ek haat jou, damn it. Effortless. Die man het 'n jaar laas, ek kom 'n jaar laas gehoor gerap. Die man is effortless op die beat, bro. Effortless, Rennie Boy, effortless. Ja. Luister net die delivery, bro. Ons violent met het soos kry hulle rymkap ons op ons pen, maar toe gooi sy my weg en ek haat jou, damn it. Maar nog one soek ek haar beat terug, wat 'n beat wat in teams aan die game onwrig soos hy beef sal hy nog in die meantime terug. Hy is mean en het sy jou op maak sy's lig. Murderous het ek op verstaan van my lyne is vir die weak complex. Ek speed op trek so vinnig want ek praat met facts, spoeg gefriet vuil rappers sit met kette rex, maar So Murderous is te lyrical vir die weak-minded mense, ne. Daai is wie Rennie Boy in hom net. Ek kom verstaan van my lyne is vir die weak complex. Ek speed op trek so vinnig want ek praat met facts, spoeg gefriet vuil rappers sit met kette rex, maar hy is ek wat so bodies vir die mo kry van RB ding, maar hip hop is 'n fun day. So Rennie Boy, Murderous sê, hey Rennie Boy, jy dink hiphop is 'n fun day. Ek is die ou wat die rappers vrek rap. Is hulle wat mook toe gaan as gevolg van my. Sit met kette rex, maar hy is ek wat so bodies vir die mo kry van RB ding, maar hip hop is 'n fun day. So sy is byt vir 'n rapper wat se land syns en ek haat jou vir wat sy anders doen. Sy ons week as 'n mouse skrik wakker in die west is en cruise met 'n broer. Sy is dapper, step ek op soos 'n goose, dan is skaam en staat 'n wies niks om te vrek lyk met sy is op, brother. Rennie Boy, my vriend, die is hard. Ek haat jou vir wat sy anders doen. Sy ons week as 'n mouse skrik wakker in die west is en cruise met 'n broer. Sy is dapper, step ek op soos 'n goose, dan is skaam en staat 'n wies niks om te vrek lyk met sy is op, brother. Wow, ek sit ses dis op net. Oh, daar kom Rennie Boy nou in, hè. Murderous het eers gepraat. Nou sit Rennie Boy se beat. Wow, ek sit ses dis op net daar. En next time moet sy vra voor sy kan praat. Sy is soos een wat die orders hier uitdra. Sy is net 'n gees wat jou leemtes vol maak. Come to think of it, het sy mos al jare terug uitgesit en het sy regtig deel van my gewees het. Bedien sy die waarheid oor hoekom ek jou uitgekat het en Right, Rennie Boy sê vir Murderous, "Wey bro, hou vas nou, hou vas, hou vas, hou vas. Laat ek gou vir jou 'n ding vertel hierso, né? En hy gaan nou vir jou verduidelik hoekom ek vir jou uitgesny het. Né? Wat hy nou wil sê, wat is jou probleem?" En het sy regtig deel van my gewees het. Bedien sy die waarheid oor hoekom ek jou uitgekat het en my gepiek het. Want ek verbitter, want ek het kom meet met 'n bigger picture. Sy is los in jou liewe, moet sy uitfigure, maar nie myne nie, Satan, ek's lief vir liewe. Ooh, hoe Murderous is wie? Satan. Bigger picture. Sy is los in jou liewe, moet sy uitfigure, maar nie myne nie, Satan, ek's lief vir liewe. Ek het lang al embrace wie ek is, ek se aard is wat inspireer reg oor die kus om te luister na jou, hou vir my heeltyd terug, is deur jou wat my nasie op my heeltyd sug. Is deur jou duiwel, laat die mense sug op my. Kus om te luister na jou, hou vir my heeltyd terug, is deur jou wat my nasie op my heeltyd sug. Onthou ek die dag toe ek staat rap, jare, soos het gister was, bro, wit. Ek moes spyt ek te smeek vir jou mindset. Maar nou sit my hart met 'n kak dit. En vir wat net vir fans wat my haat, net vir mense wat stryd vir my kom, met 'n wraak net vir rappers wat elke dag kak van my praat. Jare Murderous los my en move fucking aan. En ek sê nie sy was altyd sleg nie. Daar was tye wat ek nie maar net nie. Jou advice was ook altyd die reggie, maar sy het my soms ook laat voel ek is happy. Wat ek meen is sy siek my nie skielik kan baie nog leer, maar ek cancel hy deal. Uit respek word sy nou te sy gee vir 'n maand, maar na daai soek ek my mind clear. Nou kry al jou goedjies in orde. Toe vir jou was ek maar net 'n bode om te dink ek was saam jou tro. Right. As jy mooi luister, wanneer Murderous rap, dan is daar filter oor, né? Nou Rennie Boy rap is dit skoon, né? Right, en nou is dit weer Murderous se praat nou weer daar. So Rennie Boy sê vir die kykie, my bro, jy het my alle die goedes gedoen en al die goedes gedoen, but dis actually the way ek het wil hê nie. Ek is Rennie Boy, maar ek wil op my eie voete staan. Ek het nie regtig vir jou nodig nie. Rennie Boy, your storytelling is on point hier, né? Dis 'n gesprek tussen Rennie Boy en tussen Murderous. Murderous is die spirit wat hy gelou het om in hom te kom, om hom te elevate, om beter te rap, om 'n kwaai rapper te raak, né? Maar Rennie Boy sê, nee, dis nie die way vir my nie. Ek want ontslaa raak, ek het ontslae geraak van jou. Al jou goeds is in orde. Toe vir jou was ek maar net 'n bode. Om te dink ek was saam die jou trauma. Wat ook die jou was met jou psycho disorder. Oh. Ja, om so te gaan flip, is nie maklik nie, bro. Net 'n bode. Om te dink ek was saam die jou trauma. Wat ook die jou was met jou psycho disorder. Sy het gesê sy sal moe sonder my en ek sê het jou way, daar is ek weet sy is vry. Ek weet sy sal gou iemand kry, maar met sy het begin en is plek net vir my. Oh, nice, Rennie Boy. Ah. Hy piano is nice. Right, hy was 'n reaction op Rennie Boy, né? Versus Murderous versus Rennie Boy. So, hier's Rennie Boy en sy alter ego of die spirit communicate hier met mekaar. En Rennie Boy is gat vol van Murder, sê jy, sê maar saam met line, bro, ek wil aankap so na jou. I've made that decision, I've come to that point, ek is klaar met jou. Your storytelling is on point, bro. Anyways, jy dit doen. Fire, bro. Fire, fire. Rennie Boy. Hola breaks maar as kind. Daar is dit vir dit breek op dat ek 'n keister plek. Die link vir die number in elke reaction wat ek doen, gooi ek altyd die link. So hier onder die description gaan jy die link kry na die number toe jy wil gaan download of gaan luister, né? Daar is dit vir dit breek op die keister plek met 'n reaction op Murderous versus Rennie Boy van deur Rennie Boy. Stay black.